Groet allemaal weer eens vandaag in naar die beminnelijke naam van Jezus Christus, onze Heere. Ek is Prof. Pieter van Wyk en mijn telefoonnummer is 072-409-1885. Baie, baie welkom bij ons groepje Hart tot Hart en baie dankie dat ons weer vandaag kan saam kuier. Ek gaan vandaag baie kort en zakelijk wees en ek het ander dinge voorgeval wat ik niet voorzien het nie en ek moet dadelijk onmiddellijk aandag aan skenk daaraan. So ek gaan baie krachtig en kort met jou gesels vandag en ek gaan glo dat die Here ook deur hierdie woordbediening in jou lewe verandering sal bring. Baie dankie vir die getuienisse wat ons ontvang van wat die Here besig is om te doen in elkeen van julle se lewens en ook aan hulle wat na die boodskappe luister. Ons is opgewonde oor Godse werking in ons lewe. Ons is besig met die ewigheidsdinge, dinge wat saak maak. Die tydelike dinge maak nie saak nie, die ewigheidsdinge maak saak, ons is besig met dit. En ons is dankbaar dat ons die woord van die Here kan hê om ons te lei, te stig, te bevestig en te dra en te hou in hierdie tye van benoudheid en hierdie tye van swaar. Gepraat van swaar tye, die Jansen van Rensburg familie van Middelburg, as ek reg onthou is Middelburg, vra om verskoning, as ek nou iets anders te sê, hulle het hulle dogtertjie, aan my 5 jaar oud, aan die dood afgestaan, vanweë 'n motorbotsing, en dan ook een verpleegster, wat COVID-19 opgedoen het, en sy veg om haar lewe, en dan wil ons bid vir Anna Saunders, sy familie, en ook vir Anna, haar sister is oorlede, en ons het ook vir haar gebid, en ons vra die Here vir vertroosting, ook vir haar familie. En dan vir Reynou en Christel, vir hulle besigheid, dat die Here werklik waar daar sal ingryp, en een wonderwerk daar sal doen, tot eer van sy wonderlike naam. Kinders van die Here, ons moet nie moedeloos word, in die tyd wat ons leef nie, dinge word erg, dinge word nie beter nie, die druk word al hoe groter, die onsekerheid in die natuurlike helm is een sekerheid, die dinge loop nie reg nie, die dreigemente van die wereld, die dreigemente van die staat, die dreigemente van die ongelowiges, die ateïste, ja, dit word net groter en groter. Maar ons, as kinders van die Here, as bloedgewaste kinders van God, moet vashou aan die genade van die lewende God. Dis al wat ons het. Dit sal ons deerdra tot die bittere einde toe. Kom ons bid vanavond vir hierdie mensies, vir vertroosting, vir krag, vir oop deure en genesing in die naam van Jesus. Vader, ons kom weer eens vanavond na u toe, in die beminnelike naam van Jesus, en ons prys u. Here, die rede waarom ons u prys, is omdat ons, dit maak nie saak van die omstandigheid nie, ons steeds dan vastig kan staan in ons geloof, deur die krag van die Heilige Gees in ons lewe. Here, hier is hartseer vandag. Ons wil bid vir die Jansen van Rensburg familie. Ons wil bid vir die Saunders familie. Ons wil bid vir die verpleegster wat veg om haar lewe vanweë COVID-19. Ons wil bid vir Reynou en Christel. Ons wil vra dat God sal ingryp in elke lewe. Here, ons prys U vandag. Ons eer U vandag, want U is ons God. Ons kan met U praat. Ek wil bid vandag vir genesing, vir verlossing, vir oop deure, vir vertroosting, vir krag in die naam van Jesus. Here God van hemel en aarde, Here, ons weet, slegte dinge gebeur met goeie mense. U wat goed was, toe op aarde was, het hulle geslaan, gekruisig, bespot, verneder en het ons gewaarsku. As hulle dit aan die groenhout doen, hoeveel te meer nie aan die droehout nie. En Here, ons dankie,
dat U ten spyte van al ons stryd en al ons pijn en al ons nood, dat U met ons is tot aan die volleinding van hierdie wereld. Vader, help ons om onszelf voor te bereiden, om God te ontmoeten, die eeuwigheid in te gaan, saam met Jesus Christus te wees, tot in alle eeuwigheid toe. Vader, antwoord ons gebede. Heere, voorsien in die behoefte van hart tot hart. Versterk en vertroost, Heere. Gee kracht en genade. Is my gebed in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Dankie vir die vertroosting, die geneesing, die oopdeure van elkeen waarvoor ons vandag gebid het. Vir Annale, vir die Jansen van Rensburg familie, vir die verpleegster, vir Reynou en Christel. In die magtige naam van Jesus Christus bid ons het en ons dankie daarvoor. Voorsien in die behoefte van hart tot hart. Seën elkeen, Heere, versterk ons, is ons kinderlike gebed in Jesus naam en al die kinders van die Heere sê amen en amen. Wonderlik om weer saam te kan kuier rondom die woord van die Heere. Ons is besig in hierdie groepie om met mekaar te gesels oor die dinge wat saak maak. Nie net vir hierdie tyd waarin ons leef nie, maar ook vir die toekoms saam met God. Ons toekoms is 'n sekerheid in die Here. Ons weet dat ons weet ons is op pad om God te ontmoet. Deur die bloed van die lam staan ons voor die Here vlekloos, heilig, sonder gebrek, foutloos, want dis wat die Bybel my leer. En ek wil hê ons moet verstaan dat wanneer God na ons kyk, dan sien hy nie dit wat ons van onsself dink nie. Hy sien dit wat hy van ons gemaak het. Ek moet dit dalk net weer sê. God sien ons nie soos ons onsself sien nie. God sien ons soos hy ons gemaak het. Vanweë die wedergeboorte. Die wedergeboorte het my in 'n staat gebring voor God, heilig en sonder gebrek. En ek wil hê jy moet dit verstaan vandag, dat ek het die geloof en die wete in my, dat God ons uitverkies het voor die grondlegging van hierdie wêreld, om voor hom te kan staan in liefde en in heiligheid en sonder gebrek, afgesonder tot sy dienswerk, afgesonder deur hom aangeneem as sy eiendom, sy seuns en sy dogters. En ek gee nie om wat Satan doen op hierdie aarde nie. Ek het nie 'n saak met hom nie. Ek weet net een ding. My lewe, jou lewe is in die hande van 'n lewende God. Hy sal ons deurdra. Satan het gekom om te slag, te steel en te verwoes. Hy steel mense se genesing. Hy steel mense se geluk. Hy steel mense se kinders. Hy steel mense se harte. Hy doen net wat hy wil en soos hy wil op hierdie aarde. Maar ek wil vandag vir jou sê, die Here is besig om 'n gemeente, 'n liggaam, 'n kerk reg oor die wêreld bymekaar te bring wat gaan opstaan in hierdie uur en vir die wêreld wys dat Jesus Christus is die Here. Hy is die Alfa, die Omega, die begin en die einde. En ons sal triomfantelik wees, want ons is in staat tot alles deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Daar's baie vrae, daar's baie bekommernisse, daar's baie dinge. En ek wil sommer vir almal sê, as jy 'n vraag het oor enigiets, kontak my. Kom praat met my. God het die antwoord. Die woord van God het die antwoord. En kind van die Here, ons is die hele tyd al lank besig om vir mekaar te vertel dat ons in die plan van God pas. Ons is uitverkies om in God se plan te pas. En ons is nie net gebore om dood te gaan nie.
Ons is gebore om te leven tot in alle eeuwigheid toe. En ons het gister begin sien wat hierdie skat is waarvan ons die afgelope tyd praat. Hoe die Heilige Gees ons versterk na die innerlijke mens, zodat Jezus Christus door die geloof in ons harte kan woon, zodat ons vervul kan word tot al die volheid van God. En ons besit daar die volheid van die Godheid in Christus Jezus onze Here. Ek weet is baie vir mense om in te neem, om te kan besef wat God vir ons gedoen het. Ja, ek weet, baie mense en baie kansels vertel jou elke week hoe groot sondaar jy is en hoe groot jy fouteer en jy moet bely dat jy sondaar is en hulle bid dit ook en hulle sê toch, ach, ons arme sondaars. Wel, ek het uitgevind, ek is nie 'n arme sondaar nie, ek is ryk in saligheid. Ek is 'n man wat saligheid verkry het en ek het die rykdom van sy heerlikheid ontdek in my lewe deur die woord van die Here, so ook jy. So ook jy. En is juist in hierdie uur, wanneer alle hel om jou losbars, wanneer alle hel teen jou draai, dis in hierdie tyd waarin ek en jy kan opstaan, opkyk na die hemel en sê ons God leef. Hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Wie was my wonderlik toe die klip op Stefanus val, toe hy besig was om te stenig, toe kyk hy op na die hemele en hy sê, Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie, en hy sien Jesus en hy gaan en hy sterwe onder klippe en hy gaan die Here tegemoet in die lig en hy so tot vandag toe nog steeds by die Here. Ek wil vandag vir ons allemaal sê, vir my inkluis, nêrens het God beloof dat ek en jy sorglose, verdrukkinglose, vervolglose lewe sal hy nie. Hy beloof dit nêrens nie. Kry dit in die Bybel nie. O, as hy praat van dit moet goed gaan met ons, as my gees kan nee sê vir sonde, gaan dit goed met my. As my siel oorwinning behaal oor sonde, dan gaan het goed met my. Ek is soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Halleluja, wat sy vrug gee op sy tyd. En as daar droogte is, nog steeds aanhou om vrug te gee. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, ons as Godse volk, die woord van die Here sê, hy wat God vrugtig wil leef, in Christus Jesus sal vervolg word. In watter mate dit ook al is, in watter vorm die vervolging ook al is, maak nie saak nie. Al wat ek weet, is dat ons moet moed skep, ons moet vashou aan die wete, dat ons is nie vir altyd op hierdie aarde nie. Dank God daarvoor, dat binnenkort sal ons een na die ander een, as het nie te same is nie, een na die ander een, die Here tegemoet gaan in die ewigheid. En ek wil hê ons moet weet wie ons is in die Here. Dis my belangrik. Dis my belangrik dat jy moet weet dat God in jou hart ingeskyn het om verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Toe vind ons uit dat hierdie verligting en hierdie kennis van die heerlikheid van God is die skat Christus Jesus self in ons lewe. Sodat ons kan besef dat die krag wat die Heilige Gees gebruik om ons innerlike mens mee te versterk, sodat Jesus in sy volheid daar kan woon, dat daar die krag nie uit onsself is nie, maar uit God. God dra ons deur sy krag. Halleluja. En ons het begin sien dat hierdie krag
Hierdie skat bestaan uit elemente. En ek wil vandag met jou begin praat oor hierdie skat wat binnen jou is. As vier elemente, vier dele van hierdie skat in ons. Hierdie skat wat in ons is, is hier binnen in ons. En ek wil nou vir jou sê, dat die volheid van hierdie skat word geopenbaar in ons lewe deur die inwoning en die sitplek, as ek het so mag uitdruk, wat Jesus in my en jou lewe het. Hy is en hy woon in my. Ek en jy is nooit alleen nie. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees woon in ons. Jesus sê so. Die Vader sê, ek sê julle aanneem, ek sal in julle woon en onder julle wees. En ek sal vir julle God wees en 'n Vader wees. En julle sal vir my seuns en dogters wees. En ek is so dankbaar vandag, dat ek weet, die volheid van God woon in my. Die volheid van God woon in jou. As Jesus daar is, het ons die volheid in hom. Ek wil hê ons moet dit begryp. Ek wil hê ons moet dit verstaan. En mag ek dit weer vir jou sê, as daar 'n persoon op 'n kansel, of hy op 'n kansel staan, of hy in 'n universiteit klaskamer staan, en hy sê vir jou, jy is 'n armsalige sondaar, lieg hy vir jou. Hy lieg vir jou. Dis 'n leuen. Jesus Christus het nie gesterf, die prys betaal, vir my en vir jou, om in sonde voor te bly ploeter nie, en nie verlossing te kan ervaar nie. O nee, hy het gesterwe, sodat God my in hom kan aanneem tot 'n kind, heilig, in liefde, voor hom te kan staan, sonder enige gebrek, foutloos, blaamloos, in die teenwoordigheid van 'n almagtige God. Kom ons kyk net gou na die vier elemente wat hierdie skat in ons harte verteenwoordig. Die heel eerste deel of element van hierdie skat wat in ons is, is krag. Krag. Hoekom sê ek so? Omdat die Bybel so sê, dat die Bybel sê, dat hierdie skat in ons erdekruik, die voortreffelikheid daarvan, en die voortreffelikheid van die krag, is nie uit ons nie. Dis uit God. Dis krag. En kind van die Here, Jesus het beloof vir die disippels, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Ek verstaan nie hoekom mense dit nie wil glo en aanvaar nie. Ek verstaan nie dat mense gesê word dat jy kan nie meer gevul word met die Heilige Gees nie. Ek weet nie of julle dit weet nie, maar voordat die disippels gedoop was met die Heilige Gees en met krag, was hulle reeds gevul met die Heilige Gees. Die Bybel leer my dit. Die Bybel leer my dit. Die Bybel leer my dat Jesus, voordat hy opgevaar het hemel toe, die volgende ding gedoen het. Hoor mooi, wat Jesus gedoen het. Ek lees Johannes 20 vers 21. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, luister mooi, nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Hulle, hierdie manne,
En hierdie vrouwen, wat voor Jezus staan het voor hy opgevaren, het reeds die gees van die Heere ontvang, want hy het oor hulle geblaas. Jezus is die enigste gever van die Heilige Gees. En kom eens kijken wat gebeurt toe. Ek wil ons moet hier die skat ontdek en onderzoek. Net daarna, nadat hy op hulle geblaas het, sê hy vir hulle in Handelinge 1 vers 8. Ons gaan net wel vers 6 lees en verstaan ons. Die wat bij mekaar gekom het vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Nou hoor die belofte nou. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Okay, maar nou verstaan ek dan nie. Hy dan klaar vir hulle die Heilige Gees gegee. O, oh, maar hier is iets anders dan nie kom. Hier is iets anders dan nie kom. Hulle moet wag in Jerusalem. Hoe weet ek dit? Die Bybel sê vir my so. Kom ons hoor wat sê Jesus in Lukas 24 vers 49. Ook net voordat hy opgevaar het. Hy het al hierdie dinge wat ek nou vir jou sê, vir die apostels en die disciples gesê, net voor hy opgevaar het. Lukas 24, 49. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Hy het nou net op hulle geblaas, nou net vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. Hy het nou net vir hulle gesê, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En nou sê hy dit weer vir hulle. Hy sê, kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Handelinge 2. En toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel een geluid soos een geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waarin hulle gesit het. Toe is hulle deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel het en op elkeen van hulle gaan sit het. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Nou kind van die Here, die manne het een skat ontvang. Een skat. Deel van hierdie skat is krag. God het beloof dat sy kerk, sy lichaam, krag sal ontvang. Krag. Krag om getuies te wees. Die woordje getuie is martus in die Griekse taal. Wat is die grondwoord waarvan martelaar, mater van vertaal is. Hulle het krag ontvang. Krag ontvang. Daar die krag in die lewe van die kind van die Here sien ek nergens in die Bybel het gestop om ons lewe aan te raak, te vul en te verander nie. Ek en jy kan steeds krag ontvang in hierdie dag en tyd waarin ons lewe. Inteendeel, ons het dit nodig. Nou meer as ooit tevore. Nou meer as ooit tevore het ons krag van bo nodig. Krag, daar die woordkie krag, is dunamis in die Griekse taal. En dunamis het 'n besondere betekenis. En nou wil ek jy met nou mooi luister wat ek vir jou sê. En kind van die Here, en hier wat ek nou vir jou gaan sê, is seker een van die hartseerste dinge wat ek aan my lewe vir iemand kan sê, dat so min mense verstaan wat hierdie krag is, wat hierdie krag is, wat deel is van die skat wat God vir ons gegee het. Onthou hulle net wat ons gelees het, dat die voortreffelijkheid van die krag nie uit ons is nie, maar van God afkom.
Die apostel Petrus skryf in 1 Petrus 4:11. Hij zegt: als iemand dien, laat het wees soos die kracht van God. Hulle gee om te bedien. Die kracht van God speelt een geweldige rol in die leven van een kind van God. Ek en jy is nie swakkelinge nie. Ons is nie een klomp jammer, bejammere, selfbejammere mense nie. Ons het een skat in erdekruike. En die eerste element van die skat is kracht. Dit komt van God af. Dit is sy kracht in my en in jou leven. En daar die woordkie kracht in die Griekse taal is dunamis. En dunamis beteken the ability to perform supernatural miracles. The ability to live the life of Christ. En ek wil hê ek en jy moet bietjie gaan nadink oor wat ek so pas vir jou gesê het. Ons is nie swakkelinge nie. Ons het krag. Halleluja. Ons het krag. Ons het 'n skat in erdekruik en deel van daardie skat is krag. God het in ons harte geskyn. En die Heilige Gees is besig om ons te versterk met krag. Bybel sê in Efesiërs 3 vers 16, en dat hy, dis die Heer, aan julle mag gee, na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy gees in die innerlijke mens. Krag, dunamis, krag. Ek gaan hier stop, en ek wil net vir jou sê, een ding sê, kind van die Heer, ons is baie sterker as wat ons dink. Godse werking in ons leven is baie groter as wat ons dink. Om kerk toe te gaan is nie net te bang waarom te sit nie. O, prys God nie. Prys God nie is nie. O, hoeveel krag God ons gee. Krag in ons, deur sy gees. Krag om te oorwin oor elke versoeking, elke sonde, elke ding wat van Satan afkom. Meer as oorwinnaars. Meer as oorwinnaars. O kind van die Here, ons het hierdie krag nodig. Baie mense het dit nodig. Baie. Weet wat sê die Bybel? Die Bybel sê in Efesiërs 3 vers 20, en aan hom wat mag het om te doen ver bo wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk. Aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Krag. Krag. Hierdie skat is vol van die voortreffelijkheid van die krag van God. Vader, ek bid vanavond vir hart tot hart en elke mens wat na ons luister, elke mens wat ook nie meer na ons wil luister nie. Here, help hulle om te besef, ons is nie hier besig met kerk speel nie. Ons is nie hier besig om preekies te preek nie. Ons is nie hier besig om populariteit te verkry. Ons is hier besig om te leer wat God se woord sê, wie ons is en wie in ons leef en werk. O God en Vader, gee ons sal vir ons oë te kan sien waarmee is U besig in die lichaam. Laat die Heilige Gees ons met krag versterk in ons innerlijke mens deur die Gees sodat ons hierdie skat in ons harte
kan dra. Dus dankie daarvoor. In Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van God, tot de volgende keer groet ek jou. Tot ziens. Als die Heer my lewe spaar, sal ek môre aan weer met jou saam kuier. As ek intussen nie meer op die aarde is en die Heer my kom haal, dan sien ons mekaar by die Oospoort. Julle moet mooi aand hê, bid vir mekaar, gee om vir mekaar, wees lief vir mekaar. En dan, soos hy wil, gesels ons môre aand weer. Jesus liefde van my hart tot jou hart. Tot ziens.